Mein Name ist Rita en hierdie is my getuienis. Op die ouderdom van 17 het ek altyd gevoel dat ek 'n fout is en dat die mense om my beter sou afwees sonder my. Ek het soos 'n mislukking gevoel en ek was baie depressief gewees. Ek en my ouers het altyd beklei, ek en my vriende kon nie meer oor die weg kom nie en ek was totaal en al net eensaam gewees. Eenaand het ek en my ma wenig stryerig gekom en ek het gevoel dat dit sou beter wees as ek net verdwyn, uit hulle lewens uit en hulle hoef nie eers te weet waar ek is nie, dat hulle kan aangaan en hulle gelukkig kan wees. Ek het daai aand toe ek my tas gepak en ek het in my vriende se kar geklim en ons het gery. Ek het besluit dat dit my laaste aand gaan wees op hierdie aarde en ons het gaan kuier, ons het gaan drink en toe ons by my vriend se huis aankom, toe het ek net gewag dat die hele huis doodstil raak, dat almal gaan slaap. En toe die huis stil was, het ek my vriend se revolver uit die kas uitgeneem en ek het besluit dat ek gaan nou my lewe neem. Dit is verby. Daar is nie meer 'n toekoms vir my nie, daar is nie meer hoop nie. Ek het al soveel seer gekry en ek maak net soveel seer. Wat is die punt? En terwyl al hierdie gedagtes in my kop afspeel, het ek opgekyk. En toe ek opkyk, toe sien ek hierdie speeltjie wat voor my staan. En op daai speel was daar 'n vers geplak. En die vers was Jeremia 29 vers 11. Waar die Here self praat en sê dat hy het 'n toekoms vir my. Hy het 'n purpose vir my om te lewe. En hy wil graag die beste vir my hê. Dit het totaal en al my laat dink en besef, maar hoe toevallig is dit dat ek voel dat die Here is nie daar nie. En soos wat ek opkyk, sien ek hierdie vers raak. En vandag wil ek vir jou sê, liewe kyker, as jy voel jy wil jou lewe neem, as jy voel jy is nie goed genoeg nie, as jy voel dat mense jou net seer gemaak het en jy het mense seer gemaak en is beter dat jy jou lewe moet vat, wil ek vandag vir jou sê dit is nie die waarheid nie. Die Here wil vir jou toekoms gee. Hy stel belang in wie hy is. Toe ek daai vers gesien het, het ek geweet dat dit is nie vir toeval nie. Ek het besluit om die revolver neer te sit en ek het huis toe gegaan. En dit was moeilik geweest en ons het deur baie dinge gegaan het en toe ek gedink het weer eens toe ek matriek was, het ek gedink alles val uit mekaar uit. Het ek altyd aan daai vers vasgehou. In 2019 staan ek voor julle en ek lewe en ek haal asem. En ek kan sê dat ek is gelukkig. Ek het 'n geseënde familie, ek het 'n geseënde gesin, ek het baie vriende, oorvloed van blessings wat op my is. En dit is omdat ek net aan een ding vashou en dit is die woord van God. Ek wil vandag vir jou sê dat dit is nie vir toeval dat jy hierdie kyk nie. En ek wil vir jou sê dat as jy vashou aan die Here en as jy glo in hom, sal hy jou deurdra en hy wil daar vir jou wees. Jy beteken iets vir hom. Moenie luister wat mense vir jou sê nie. Moenie luister na alles wat mense oordra en jou spot en moenie daarna luister nie. Stuur dit uit. Want al wat saak maak is wie jy is in God. Mag dit goed gaan met jou en mag jy geseënd wees.